van God hierdie seisoen ook oor u harte en u gedagtes sal wag hou. En ons prys die Here daarvoor. Dit is van Dominee Gert en sy vrou. Kom ons buig ons hoofde voor die Here. Kom ons kom in diepe aanbidding voor die Here. Ja, ons het gister wêreldwyd het ons die Christusfees gevier en daarom as ons vanmiddag hier ons hoofde voor die Here buig en weet dat Jesus is Immanuel, God met ons. Hy is ons God in alle omstandighede. Hy is by ons in ons pyn en ons stryd en ons droefheid en ons hartseer, ja selfs tot in die dood. Immanuel, God met ons. Hy verstaan ons, het hy alleen kan ons troos en beskerm, ook in hierdie dag. Ons slaan ons oop na die berge, waar sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp kom van die Here, wat hemel en aarde gemaak het, en wat trou bly, en wat nooit laat vaar, die werke van sy hande nie. Genade en vrede van God, die Herder, die goeie Herder, wat ons sy kudde versorg. Genade en vrede van God, die Lam wat vir ewig geslag is. Genade en vrede van God, die Gees wat aan ons soos lammers teen sy bors vasdruk. Genade en vrede van God wat sy beloftes bestand hou. Genade en vrede van Jesus Christus wat die dood oorwin het. Genade en vrede van die Heilige Gees, ons voorspraak en ons trooster. Amen. Kom ons sing die lied op berge en in dale, overal is God. Waar ons ook elke male mag swerwe, daar is God. Waar ons gedagtes swewe en suig, ook daar is God. Omlaag en hoog verhewe, ja, oral is my God. Daar is twee verse, kom ons sing het saam tot eer van die Here. Ek is nie seker of ek het al nie met my maar geskoon. Ek is so iets wat emotioneel oor om Johan sy skielike dood. En soms denk ek by myself, maar dit is nie waar nie. Dit kan nie waar wees, dit voel so onwerklik. En toch is dit werklik. Ek en om Johan kom nou al 32 jaar saam. Ons verbintenis tussen die plaas en die kerk en tussen die plaas en die skool is een verbintenis wat onlosmakelijk is. Negedes is hier gekom as een jong dominee. En op die stadium het daar nie iets bestaan soos skoolbeheerliggaam nie. En daar nie by die plaasskool het. Dus praat van die plaasskool, dan praat ek daarvan met groot respect. En ek self is een plaaskind. Ek het groot geraak op een eiland op die Oranje rivier. My opa het geboer vir een Duitser. En ek is daar gebore. En ek het daar groot geraak op die plaas. En daarom is my liefde vir die plaas en vir die mense van die plaas. Is geweldig groot. En ek maak nie geheim daarvan om te sê, ek is een plaaskind nie. Dit is my basis. En dit is hoe ek opgegroei het. En as ek vanmiddag hier staan, dan staan ek hier met groot hartseer, maar ook met groot dankbaarheid om iemand soos om Johan te kon ken. Ek was bevoorreg, ek en my seun Rinaldo was feitlik die laaste, ja, in die laaste week van om Johan se lewe was ons saam met hom, ons het saam met hom gebid. Want die tragedie van Saul het ons allemaal geweldig aangegryp en het was een voorrecht om saam met om Johan te kon sit en kon te bid. En al wat om Johan vir my gesê het, asseblief bid dat my seun sal lewe. En dis wat ons vanmiddag vier. Ons vier die lewe, ons vier die feit dat Charlie kan sit. Want dit is die lewe. Want dit is wat
sy hart begeerte was. Dis wat sy wens is. Daarmee wil hy nie sy ander kinders uitsluit nie. Ons weet dat Charles ongeluk was absoluut 'n tragedie. Genade op genade. Charles, my hart gaan ook uit na jou toe, Charles, en na Cindy, en na julle kinders, maar besonders aan mama, want dit is en was sy laaste droom. En so kon hy in vrede sterf, het geweet, jy is okay. Prys die Here. En daarom vat het ons vanmiddag na hierdie psalm, psalm 23, en kom ons lees het, dit is daar op die programmetie. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie, hy laat my rus, in groen by velde, hy bring my by waters, waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte baie tot eer van sy naam. En selfs al gaan ek deur donker diepte, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. En U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teenstanders moet toekyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lang by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van daar. Laat my toe om met die volgende, begin by Lita, as moeder en as oma, en dan Marlie en Arno. En dan, ek lees het maar soos ek het gekry het hier so, omdat om Johan baie, baie, natuurlijk was hy baie lief vir sy vrou, en hy was baie lief vir sy kinders, maar hy was besonders lief vir sy kleinkinders. Hy was nou net al so'n bietjie geskok, toe ek hoor hoe hy met die kleinkinders op die motorfiets ry, en met die babietjie in die ene hand en die ander. ja, dit is een teken van geweldige liefde. Ek self is nou oppa, so ek bestaan hier te maak. Maar as ons begin by Marley en Arno, met hulle Skotse en Afrikaanse kleinkinders, of nie hulle nie, maar Johan en Kikasse kleinkinders. verskoon as ek die dame nie reg uitspreek nie, maar vergifnis daarvoor, ek een name, my vrou help altyd vir my met die name, so sy nou hier staan, sy is Afrikaanse onderwijser, en sal sy nog my reg die name kan sê, maar ons probeer, en ons begin daar so by Alana, en as hier staan op haar Hagar se eerste kikkeweintjie, en dan Thomas, die hoenderboer van Riebeekkasteel, Philippa, die danser, en dan Mina, die gymnast.